Ouwe, die is Breek op Lirieke. Ek is Keister Blek en vandag het ons 'n spesiale program. Die is die Bredasdorp Takeover Cypher. Langs my is Jaklom, die legend. Is waarheid. Langs hom is Jankie, die gevaar van Bredasdorp. Nog twee manne gaan kom, Hier gaat dit vye gespit raak. Right, manne, julle moet hier vir die rede. Ja, voor ons begin gaat ons net so vir julle 2-3 los baas droom. En het gaat soos die. My lirik so warm kan sien ek Breekie Lirieke. Jump op die beat en dan gee ek dit somme 'n siekte. My naam is binne hulle mond soos die D in die triple X video's. Ek is dapper in die Kaap soos Wies die ou. Liewe musiek as ek drop die Alextremes. Bol op die crime scene, bat ek is die murderer. Uitzin 47, die leads in my booty 40 uit. En al die rappers staan terug, dit is oostyd. Hier stiek, waarheid. Mr. Blik, check out my beat, drop voos man. Yes sir. Fire, right? Laat ek beat drop my bro, jylle manne sê ons nie, right? Eerste het ons vir Lil D. Jy bro, is jy reg? Ek is reg, Mr. Keister. Is jylle reg? Ons pat hy fire, man. Is jylle reg? Hoe gaan ons? Is jy? Ek wil net jylle sê, dat is een lijkswa wat altyd in die straten deurruit. Mense kyk vir die lijkswa. Ek is die presence van die lijkswa. Check it, check it. Ek is way better, way better as ek is soos klein rappers met sky en bekkie en fake titel. My ma's a kind, in dooie lijke sit ek asem in. Ek is wat die paas te bring, in droe drome sit ek water in. Heavyweight, bro, ek sleep met die tong. King Kong, jy weet as ek kom om, hom sal ek kom om, sommer om, hom, Cobra. Van ek is wyser as die wyse vinge, die wyse vinge wys wyse vrinne doen bose dinge. Jy, my sakel is klein, ek los a bap in jou brein, van jylle snak het nik het niks in die gein. Ek gooi die land onder my duim, van jylle pankies is te klein, om jylle stikkie grond te klein. Stempel is afgedruk, van ander water in wijn, vat a slik, kom tombou. Ek challenge jou, ek sien number one contender, kom ek wys op die CO, men ek zep op die ou, toes die oe klaar blauw. Ek die kom in die klauw, thuis toe sy body vou. Oh nou, nog twee men die vuiste, toe raak ek duister, kraak wat skree, ach nee, kom in eiste. Ek wys om luister, die eiste gaat nou gepluister word, hy wys my luister, die eiste gaat nou mis in die boord. Nou die man, Facebook, wat gaat soos die? Nou op die beat, sushi, bad ass at the dude, noem my boosie. Ek is bak gat, soos bumpie, sy wil my aanvat, maar sy is a nuxie, sy sê sy is a legend. Maar sy is sy, die call it legend van die bedo, busie jak van die jakkei. Ek is die kei van die jakkei, droppe 16, baas vir jylle wat, my getuig doen het man het easy. But my level is hard, geef jylle iets aan weer om oor te praat. Ek is a goud, waar ek in die straat, so gee my man het raad. Wat moet ek maak, van ek is a braaf. Wat lijks motivate, ek kom u staan, saam stop die hut. Jy van dat, is nie die moeite weg nie. En dat, maak, hoe kie jou steek hier, janke is warm. Ek wil die breek hier, wens my favorite take hier. Wat lijk, kom in en sê die, jyne, is waarheid. As jy magician, as jy, ons breng nie die plaas baas vir julle. Ja, is wat ons net wil doen, vandag gaat ons het warm maak op jou mind. Kijkie, seker, ek kon die soos een tornado, sy kon die soos een lichte wind. Jou was het maak die sin nie, nou sê my wat sy punt. Toe ek al los was het music my gevind en met my mes en my vind, het ek jake beat verslind, ek laat jou grill, ek is die lirieke vibrate R.I.P. toe, dis beat tombstone, and dit ek my nie te verdief wat haat, en tyd vir jou heet is en moet nie my laag vat, want jy het groot kuite, feite, jylle sal nie dink, jy kan so hard op visie, jy sag my moed op die beat, ja my diep politie, nie man, sien my visie, ek sien nie, competitie, dit is maar, net een bitchie, hey woppa, amma nie sê rip jou asfaal, sê rik soos afwaal, ek is so top, en niemand kan my afval, die rip is eilig smoke, soos afzaal, slow jou rou, want die my sal sy vastval, sy weet en dit is night dog,
a legend, legend. Die ripping center, nou wie soek a present in hip as ek kan jou voor. En in die difference, ek heb hoppie experience. Ek kan my bial voor a reference. Vier warm op die beat, hier die huid is net ja. Dan ga gerook, jy kan die brand weer maar bel. Jy kan jou pa maar vertel, jy kan jou mama gehaal. Kan jou niggie, kan jou neefie, jylle vee maar vertel. Strijd uit die bier op uit. Maar daar is keister. Take over, sy, ver. Had jy dat gehoor? Pak jy voor van die background, ha? Ja. Ek is geboorde alweer. My mense sê ek raak beter. Ek sê my lyrics raak beter en ek waar in my oortien sê. Riepes was wie een reis. Het ek gewin. Voor ek begin, het was een leeds en toer ek my music begin, het voel mense my tricks op repeat begin, druk het nou begin hadele, kan sien hoe pratele ek so top, if you not op my level, ek murder beats die klon transform op jakke beats in my 16 draak graag, is kom drip van my baas, ek by die wife upcomings my huid is ek nou Suzanne, soep Saros my stukkie, die beat eet ek soos een predator, ek krijg nie genoeg my naam is Was, binnen in die rap hem geploeg, was die een reis, was dit over voor ek begin, het praat van die tijd voor my hele op papier het gebouw. Upon in February, double OC van my music, the pop in traveling plekke waar ek in die stap R.I.P. vir die, wat ek stik in gereep het met Sarah vir die manne waarmee ek saam gewek het, check my flow, try silence way die color legend van die bean op my TV wake waar die nieuwe video wake by me en H.A.D.R. Even my huid is getuig, die wat gelach het, deel op met al twee duime en staan in lijne is al wat sy nou my nek de wil sy myne vir dit, ey Sarah was te blik, is waar ek Daar heb jullie dit. Daar is dit voor dit. Maar daar komt tijd over zijn.